Sell my car quick. Vertroue van begin tot betaling. Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons het gister lekker stories gehoor oor wat was jou eerste kar en hoeveel het jy vir 'n vol tank petrol betaal vir daai einste ryding. Baie lekker terugvoer gekry. En as jy deelgeneem het aan die gesprek, bly ingeskakel, want bietjie later in die program amper gaan ons die wenner kontak van R1000 brandstof, 'n kontantprys met die komplimente van Sell My Car Quick. Sell My Car Quick. Verkoop jou kar slimmer en vinniger. Besenfees geld. Nou so gepraat van karre, Derek van der Veen van Sell My Car Quick, hy is die eienaar, kuier vanoggend by ons en ons praat oor daai een onderwerp waar almal nuuskierig is en langs die braai praat oor natuurlik: hoe spaar ek geld? Hoe kry ek meer petrol? Dit is duur op die oomblik. Goeiemôre, Derek. Goeiemôre. Môre. Ja, daar's een manier om te spaar en dit is hou op ry. Okay, nie maar. Einde van die gesprek, lekker dag, totsiens. Ja, werk nou van die huis af. Dis nou maar lockdown 3. Verstaan jy? Nee, maar wat kan 'n mens iets doen om petrol te spaar? Daar's so vyf maniere om petrol te bespaar. Asseblief, vertel ons. Die eerste ene is: dink daaraan dat daar 'n ballon, 'n waterballon onder jou petrolpedaal is. So saggies trap op jou petrolpedaal en saggies afkom. Moenie kliphard op hom spring en kliphard afkom nie. Ook moenie jou cruise control gebruik nie. So wanneer jy sien daar's verkeer voor jou, lig lankal van die petrol af, laat jou kar net rustig soontoe gaan en teen die tyd wat jy daar kom, het jy nie nodig gehad om op die briek te wees nie. Want as jy briek trap, vat jy energie wat jy al klaar ingesit het met jou petrolpedaal en jy is besig om dit weg te vat. Sjoe. So die acceleration, net meer egalig alles wat jy doen, is eintlik wat ek nou hoor. Presies dit. Tweede gedeelte is banddruk. So die verskil tussen 2 bar op jou bande of 3 bar op jou bande kan op 'n van 1000 km amper R200 petrol veroorsaak. Minder, laat jy minder betaal vir petrol. Nou vra mens, maar hoekom pomp ons nie net ons bande kliphard, hoekom pomp ons nie 3 of 4 bar nie? Dit het 'n groot invloed met die traksie van jou band. O, So dis harder jou band is, gevaarlik. hoe minder traksie het jy op die pad. En dit is hoekom mens in jou voertuig moet gaan kyk wat die voertuig sê moet jou banddruk wees. So daar's ook 'n verskil en baie min mense kyk daarna, baie min vir groot verskil tussen een persoon wat in die voertuig ry of vyf mense wat in die voertuig ry. So voor jy op vakansie gaan, moet jou bande harder gepomp word en na jy van vakansie af terugkom, moet jou bande weer sagter gemaak word as gevolg van die lading op die bande met die verskil in gewig. Kyk, ek is een van daai mense wat nooit kan onthou nie, so ek moet elke keer die deur oopmaak en kyk wat sê daarso en dan sê ek so okay. Maar ek gaan wel onthou, want ek dink nooit daaraan tussen die een persoon en die vyf persone in die kar nie. Okay, Ja, goed. dis baie belangrik. Wat dink julle is daar nog? Aircon. Hulle sê as jy sit jy o, dis altyd as daai jou liggie aan is, dan sê hulle sit die aircon af. Ja, en as jy in die goedkoper taxi ry, dan maak hulle die vensters oop. Hulle sit nie die aircon aan nie. Ja, ek gaan met aircon. So aircon om 'n lugversorger af te sit en jou vensters oop te maak is slegter vir jou petrolverbruik as gevolg van die windweerstand wat in die voertuig opgebou word. Want die lug wat inblaas, dan sit in jou agteruit vas en jy word eintlik soos 'n halwe, soos 'n bakkie vol lug wat net vol blaas die hele tyd. So moenie jou lugversorging afsit nie, moenie jou vensters oopmaak nie. Hou eerder jou vensters toe. Baie van die nuwe voertuie se lugversorging pomp hardloop in elk geval die hele tyd. Hulle sit hom nie meer laat hy aan of af gaan nie. Hulle los hom eerder op 'n konstante. En so moenie jou lugversorging afsit nie en jou vensters oopmaak nie. Dit is nie 'n goeie ding om te doen nie. So As jy ek maar kan jou lugverkoeler aanhou, maar hou net jou vensters toe. Hou jou vensters toe. Ja, verseker. Goed, en as ek my lugversorging afsit en my vensters toe hou, Dit raak problematies. Vra maar net. Die gemak. Okay, nee, ek hoor Wat jou. jy gaan aankom by jou destinasie is nie ten minder. Die vierde ding wat jy kan doen is verminder jou spoed. As jy in plaas van 120, 100 km/h ry, kan jy tot en met 25% brandstof bespaar op 20 km/h. Nou die som is nog erger as jy van 160 na 140 toe gaan, maar dis teen die wet. So kom ons gaan van 120 na 100 toe. Jy kan tot en met 25% van jou brandstof bespaar, wat op 'n 1000 km rit R400 petrol is wat jy kan spaar. Yes, dis baie. Net deur 20 km/h stadiger te ry. Dit is 'n groot verskil. So eintlik moet ons beter beplan dat jy nie laat is nie, sodat jy daai 100 kan ry in plaas van die 140 of 20. En baie keer wat ook gebeur met 120 km/h, jy het heeltyd mense wat voor jou inry, en heeltyd moet jy afslek en heeltyd moet jy Rem. breek. Waar as jy 100 ry, kan jy baie keer net links bly ry en net gewoon bly deur bly ry. Ja. Die laaste ding wat 'n mens kan doen is, en baie mense, en ons sien dit elke dag wanneer ons voertuie evalueer, hulle mis hulle dienste. So hulle diens nie meer hulle voertuie nie om geld te bespaar. So hulle vervang nie meer hulle filters nie, hulle vang nie meer hulle vonkproppe nie en olie in die voertuig, en dit het 'n massiewe effek op die petrolverbruik van die voertuig. Dit kan tot en met soveel soos R350 'n maand wees op jou petrolverbruik as jy 2000 kilos 'n maand ry. R350 op 2000 kilos as jy jou voertuig nie gereeld diens nie. So vat jou voertuig vir diens, maak seker hulle vervang al daai goed sodat jou petrolverbruik afkom. Ook by Salma Car Quick betaal ons baie meer vir voertuie wat 'n volle diensrekord het. Ons betaal tot en met 20% meer as jy 'n mooi vol diensrekord het in plaas van 'n diens en dan skiep jy een en dan diens jy weer. So maak seker jy diens jou voertuig. So as jy 'n mooi voertuig het wat mooi gediens is en vir jou so 'n bietjie swaar is op petrol, verkoop aan hom ons. So daar is 'n paar dinge wat ons almal kan doen om bietjie petrol te kan spaar en minder geld te spandeer. Die kombinasie van alles kom bymekaar, ja. Jy sien Die nou, groot nou. 5. Dis Goeie presies. 5 redes. Dankie. Dankie Derek vir jou tyd vanoggend, ons waardeer dit. Goed plesier. Nou goed, nie alle motorkopers is dieselfde nie. By Salma Car Quick kry jy regte mense, persoonlike diens en onmiddellike resultate. Salma Car Quick fokus op 'n eenvoudige en eerlike ervaring met vinnige waardasies en veilige betaling. Geen lang wagtye en onnodige rondslomp nie. Verkoop jou motor vinnig met vertroue en sonder moeite. Kies Salma Car Quick. Besoek salmacarquick.co.za. BSNV geld. Bly ingeskakel, net hierna maak ons 'n draai in die kombuis. Sell My Car Quick. Vertroue van begin tot betaling.